Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons gesels vanmôre met die jong kunstenaar Stanley en ons praat oor sy nuwe liedjie Storms. Goeiemôre, Stanley. Goeiemôre. Ja. Welkom, welkom, welkom. Hoor, jy kom nou al die pad van Cullinan af. Ja, ek kom van Cullinan af. Is Cullinan nie die mooiste klein dorpie op die planeet nie? Wel, seker jy Daar's nie veel om te sien daai kant Dit okay, goed, ja, maar as jy jonk is, dalk nie. Ja, nee, definitief nie. As jy ouer is soos Jennifer, is dit 'n lekker dan aftrekplek. waardeer ek dit. Ek waardeer Ja, dan is dit Cullinan se lekker. golfbaan baie, so ek gaan nou nie eens daaroor jok nie. Ek was nog eers daar nie. Ek Jy was weet nog ek weet nie hoe lyk dit golfbaan nie. nie. Nee. My genade, Stanley, jy moet 'n plan maak, ou. Hoorie, is jy gebore, kom jy van Cullinan, nog die hele lewe daar? Nee, ons was eers in Boksburg, maar ek het saam met my pa 'n plaas toe getrek in Cullinan. Ja. Ooh, dis En lekker. die liefde vir musiek, waar het dit vandaan gekom? O, ek was baie klein gewees en toe hoor my ma my sing en toe ek wou dit nie eers nie eintlik gedoen het nie en toe forceer sy my in dit in. En toe ek 16 was, toe kry ek vocal coaching by Andre Martinez en van daar af het ek net besluit dis wat ek wil doen. Dis die ding. Nice. Kan jy onthou wat was jou eerste professionele konsert? Die eerste ding, gig waarvoor jy betaal is? Ja, ek het gegig saam Christopher Snow. Ek weet nie of julle hom dalk ken nie. Maar hy het my die ropes geleer. So ek het eers saam hom 'n bietjie geleer om dit te doen en toe gaan ek net op my eie. Watse kunstenaars inspireer jou? Zaan Sonnekus, definitief. Is dit? Hoekom? Hy Wat is dan Zaan? Ek weet nie, dis net iets aan daai ou. Toe die eerste keer wat ek hom live gaan kyk het, het hy my op stage saam hom geroep dat ek sy song saam hom op stage sing en hy het my van geen kant af geken nie. Oh, wow. So ja, dis daar het hy net hy is die een waarna ek opkyk. Hy lyk soos 'n partytjie monster. Definitief, ja. Ja. Is dit jou favourite show wat jy ooit al gaan kyk het ook live? Zaan My Sonnekus? enigste een wat ek gaan Die kyk. enigste een wat jy al Ja, gekyk. Wie sal jy wil gaan kyk? Ek sal weer hom wil gaan kyk. Ja, Elandrey dalk. Oh. Hy is ook ek was baie lief vir sy musiek toe ek net begin het. Ja. So, Is dieselfde tipe van stemtoon, jy ook 'n laer stem? Ek weet nie regtig, ek dink ek kan baie laag gaan en ek kan ook baie hoog gaan, so ek het maar iets So jy kan iets van alles doen. Ja. Waaroor droom jy? As jy nou enigiets wil, iemand sê vir jou, "Okay, Stanley, hier is dit nou, jy kan enigiets bereik in die musiekindustrie. Wat sal jy wil doen?" Ek wil internasionaal gaan met my musiek. Definitief, ek wil oorsee gaan, ek wil country musiek maak. Oh, hoekom Dit is country my droom. musiek? Ek is lief daarvoor, ek is lief vir daai tipe musiek. Is dit die klank, is dit die storievertelling daar agter? Ek dink is die storievertelling. Die klank ook, maar meer storievertelling. So sal jy verkies om Afrikaans en Engels musiek te maak of dink jy jy sal later dalk net Engels wil gaan om meer 'n internasionale mark te betree? Nee, ek sal definitief Afrikaans en Engels maak. Ek wil vir almal musiek maak, nie net vir een. Sal jy daarvan hou om soos deur die land te toer ook? Ek weet baie kunstenaars en mense hang af van kunstenaar tot kunstenaar, soos party hou niks van toer nie, hulle verkies om nie niks nie, maar jy weet, hulle wil by die huis is, by hulle families, ander mense geniet dit vreeslik om op die pad te wees. Is op die pad wees iets waarvan jou? Ja, ek kan nie wag vir my eie toerbus nie. Ek kan nie wag vir my eerste toer nie. Ek wil net daar kom. Ek wil ja. Nou, vertel ons 'n bietjie van hierdie liedjie, hierdie eerste liedjie Storms. Maar dis nie, is dit jou eerste een? Ja, dis my eerste een. Nou vertel ons, waar kom die liedjie vandaan? Ek het hom begin skryf. Ons het so 'n paar jaar terug uitgevind my oupa het prostaatkanker. Ja, toe skryf ek bietjie net om my gedagtes uit te kry, bietjie my kop van dit af te haal. En toe skryf ek nou daai song en ek kon nie lekker om by mekaar sit nie. So toe het ek met Sunette Shields van die Open Harmony Group in kontak gekom en sy het my gehelp die songs klaar skryf. En ja, toe gaan record ek en nou het ek hom release. So Hoe voel dit vir jou nou dat die eerste een hier is? As jy hom hoor op 'n radiostasie of jy hoor speel, wat is die gedagtes wat deur jou kop gaan? Ja, dis 'n great gevoel. Ek kan nie eens imagine net om eendag voor 1000 mense maybe te staan en te sing. Ag, Jesus, dit gaan Dit sal amazing awesome wees. wees. Ek het vir jou redelike nuus. Jy gaan nou voor baie meer as 1000 mense sing. Oeh, ja, ek het Ja, gehoor. want jy gaan dit dan nou vir ons hier sing, né? Ja, ek het gehoor. Waaroor gaan die liedjie? Waaroor gaan Storms? Wat is die boodskap wat jy wil uitgee daaroor? Storms gaan eintlik oor baie mense dink is net storms, maar dit is eintlik oor slegte dae. Alles voel of dit heeltyd sleg gaan. En aan die einde sing ek ook ek het my beter dae gekry. So dis half snaaks, want ons almal lag baie keer oor wat ons gestres het in die verlede. So ja, dit is maar Moenie stres nie, dit waai oor. Storms waai oor. Dit is Storms. net. Ja. Partykeer kyk mens terug en dan dink jy, "Ag, weet jy, daai is eintlik so klein gewees in perspektief te sit." Maar as jy deur dit gaan, voel dit nie altyd so klein nie. En dit is okay om daardeur te werk, maar jy gaan aan die ander kant uitkom en ek dink dis lekker, want dit skep ook so 'n bietjie hoop aan die ander kant, né? Ja, definitief. Dit moet. Dis waarvoor die song daar is. Wat lê voor vir die res van hierdie jaar vir jou? Het jy al bietjie verder beplan, nog musiek, dalk 'n optrede? Wat hoop jy? Ja, ek hoop ek kry meer optredes, meer live shows. Dis altyd lekker. En dan ja, ek het nog 'n song, daar ek het 'n hele paar, ek het ses al klaar wat reg is om te gaan, maar ek het 'n plan om te release elke 3 tot 6 maande. 3 tot 6 maande net by as jy mense 'n plan nodig. Baie dankie jy draai kom maak het vanmôre, Stanley. Sien, baie En ons sien dankie vir baie julle. uit daarna na Storms wat jy nou vir ons gaan doen. Okay, baie dankie vir julle. Dit Nou was ja, lekker. Bly net daar waar jy is. Die jong kunstenaar Stanley met Storms na hierdie advertensiebreek.